Nommer 1, wat moet ek doen terwyl ek wag? Wel, die eerste ding wat ek moet doen terwyl ek wag is daag elke dag op. Daag elke dag op. In die tydperk van wag, die grootste fout wat jy kan doen is om te onttrek. En dis wat baie mense doen, hulle onttrek. Hulle is nou in 'n wagtydperk en nou moet daar 'n nuwe seisoen in hulle lewe aanbreek en dit wag en dit wag en dit draai en dit draai en dan verval hulle in passiwiteit. Ons gaan nou meer daaroor praat. En hulle onttrek hulle self van die Here se dinge, van die gemeente, van hulle stilte tyd, van hulle Bybelstudie. Hulle onttrek hulle op verskeie area. En jy moet weet, as jy in 'n tyd is wat jy besig is om te worstel deur iets, jy is besig om te bid deur iets en jy kry nog nie 'n antwoord nie, daag elke dag op. Jakobus 2 vers 14 en dit maak aanspraak op my en op jou geloof. Wat help dit, broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie, kan so geloof 'n mens red. So, met ander woorde, dis nie genoeg om net te sê, ja, maar ek weet is waar, of ja, ek glo nie. My dade, ek moet nog steeds opdaag, ek moet nog steeds daar wees. Kom ons dink 'n bietjie aan Josef. Ek gaan 'n paar karakters vanoggend, sommer net met julle opsomming gee. Josef, die Here gee vir hom al hierdie drome. Nou, ons kan 'n lang debat hier oor hou, moes hy dit met sy broers en sy pa deel, of moes hy nou nie, maar kom, ons gaan nie nou in daai debatte nie, want baie keer dan doen jy juist wat jy moet doen, wat jy nie moet doen nie, om jou te kry waar jy moet wees, waar jy nie moes wees nie, so dat jy kan kom waar jy kan kom. En dit het ek alles nou net opgemaak, net as julle weet, okay. So, hier is Josef uit hierdie droom, hy deel het met sy broers, en wat doen sy broers? Hulle verkoop hom as 'n slaaf op 17-jarige ouderdom. Hulle gooi hom in die put, eers wil hom doodmaak, julle onthou dit, en toe kom die Ismaelite aan, en toe verkoop hom, en dan verkoop hom toe aan Potifar. Dit het goed gegaan. Wat het hy gedoen terwyl hy in Potifar se huis was? Hy het opgedaag, en het die beste Potifar slaaf geword, wat Potifar ooit in sy lewe gesien het. Ok, wat het hy gedoen? Hy het opgedaag. Was dit 'n ideale plek om te wees? Nee, want Josef was die klein kind, nou is ek nie seker hoeveel hy agter is, van Abraham, deur wie die hele wêreld geseën gaan word. Nou sê hy slaaf in Potifar se huis. En dalk is dit presies waar jy jouself bevind. Jy is nie in 'n gunstige posisie waar jy jouself nou bevind nie. Wat het Josef gedoen? Hy het opgedaag. Hy het sy beste gegee wat hy kon doen. Hy het opgedaag en gesê, ek gaan die Here nog steeds dien. En wat was hy toe beloon mee? Potifar se vrou het gedink, "Ma, hier is 'n knap jong man. Nie te sleg op die oog nie, sag op die oog, ek weet nie wat sê hulle vandag nie, maar, en sy begin toe aan hom raak, en Potifar wou niks daarvan, ach Potifar, Josef wou, Potifar ook nie, Josef wou niks daarvan, weet nie, wat doen hy? Hy vlug, en sy skree, hierdie man het om my gevat, kyk, ek het sy jasie by my, en die beland in die tronk, en wat doen hy? Hy daag op, hy is daar getrou, daar waar hy gekom het, daar uit geblom waar hy geplant is, en dalk is jy nie nou waar jy wil wees nie, wat ook al jy doen, moenie onttrek nie, moenie onttrek by die werk nie, moenie onttrek uit jou samenleving, moenie onttrek uit die kerk uit, moenie onttrek uit jou Bybelstudie, moenie onttrek uit die gebedsgroep nie, moenie onttrek uit jou verhouding met die Here uit nie, daag elke dag op. Hy moes 13 jaar gewag het, voordat hy gekom het waar die Here hom wou gehad het. 13 jaar is nie so lang, nie? Maar 13 jaar is lank as jy dit moet wag, nê? OK, wat van Dawid? Ons praat 'n bietjie oor Dawid. Dawid was 15 jaar oud toe Samuel hom gesalf het as koning. Tot koning. Jy het geweet, was 15 jaar oud. Samuel daagte op, sy pa het nie eens geglo in hom nie. Sy pa het hom in die veld gelos. Jy ken die storie. En hy het eers op 30 koning geword. Nou kom ek vat julle wat in daai 15 jaar gebeur het wat hy moes wag. Vir daai 15 jaar het hy Goliat oorwin. Hy moes vir koning Saul harp speel, die ou was 'n bietjie duiwelbesete gewees, elke nou en dan kry hy hierdie demoniese uitbarstings, dan wil hy vir Dawid doodmaak, om die waarheid te sê, hy het so jaloers geraak op Dawid, want Dawid het sy duisende oorwinnings gehad, en Saul was so kwaad, dat hy so jaloers geraak, dat hy vir Dawid agtervolg het, en alle sy verantwoordelikhede afgegee het, net vir een taak om vir Dawid dood te maak, en Dawid het vir 'n groot deel van hy 15 jaar gevlug, en hy het 'n paar geleenthede gehad om vir Saul dood te maak, en hy het nie. Hoekom vertel ek julle al hierdie goeters? Want jy kan in 'n plek wees waar jy nie is waar jy wil wees nou nie. Jy is vasgevang, jy voel heeltemal vasgevang, maar hier is die ding wat jy vanoggend moet hoor. As jy vanoggend kan sê, maar ek is 'n kind van die Here en ek ken Jesus Christus as my verlosser, ek het hom aangeneem en ek lewe vir hom, dan moet jy weet, jou omstandighede waarin jy nou is 'n deel van die groter prentjie en jy moet dit nie misreken nie. Kan iemand amen sê daar? Hou vas daaraan.
So hierdie twee manne, wat het hulle in gemeen? Wel, hulle het gelewe met die verwagting dat die Here gaan iets doen. En ek en jy moet ook lewe met daai verwagting dat solank ek asem in my longe het, dit hoor jy hulle baie by my, het die Here 'n plan met my lewe. Amen. Okay. So hulle het opgedaag. Daag elke dag op. Dit bring ons by die tweede ding wat ek moet doen as ek wag. So, wat moet ek doen as ek wag? Terwyl ek wag, ek moet nog steeds opdaag elke dag.